Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag voed met waarheid. Amen. Paulus teken vir ons op in 1 Korintiërs 4 vers 6. In hierdie uiteensetting, broers, het ek myself en Apollos as voorbeelde gebruik om julle te leer wat die gesegde beteken: hou jou binne die perke wat God gestel het. Dan sal niemand hom belangriker as 'n ander beskou oor sy leermeester nie. Toe die muur saam met oom Olifant oor die brug stap, sê hy: "Hoe laat ons twee so brug bewe?" Om jou waarde te bou op die waarde wat iemand anders in jou oë het, is 'n baie opsigte misleidend. Daarom sê Paulus moet niemand homself belangriker as ander ag op grond van assosiasie met sogenaamde belangrike mense nie. Dit is beter om jou binne die perke te hou wat God gestel het. Assosiasie met God is van veel meer waarde as relasie tot mense. Mag ons hierdie waarde vandag ons eie maak. Hou jou binne die perke wat God gestel het. Kom ons bid saam. Here, binne die perke van U genade is ons veilig. Baie dankie daarvoor. Amen.